Soos 'n ou kameel. Die maan hang skeef soos 'n krom hoed en my GPS sê sterkte, ou maat, en groet. My tank was leeg, my moed was min. Ek sing maar hard om die stilte te win. Toe sien ek iemand langs die pad. Dis die spook van Uniondale, o wee, o wee. Sy steek haar duim uit net na 2. As jy haar optel, glimlag sy so fyn. Maar voor die volgende draai verdwyn sy soos wyn. Oor die spook van Uniondale, o nee, o nee. Sy maak jou hare sommer grys in 1, 2, 3. Maar as jy mooi luister in die nag se koue wind, lag sy dalk vir al die stories waar die mense uitdink. Ek vra: "Waarheen gaan jy vanaand, juffrou?" Sy sê: "Net vorentoe, ek's nie haastig, man." Ek bied haar 'n Coke en 'n pak Simba chips. Toe kyk sy na my soos iemand wat nie belasting betaal nie. My hande klou styf aan die stuurwiel vas. My hart klop vinniger as 'n hardloper se pas. Toe kyk ek weer na die passasiersitplek. Daar net die chips lê oor en my armhare staan klaar. Dis die spook van Uniondale, o wee, o wee. Sy steek haar duim uit net na 2. As jy haar optel, glimlag sy so fyn. Maar voor die volgende draai verdwyn sy soos wyn. Oor die spook van Uniondale, o nee, o nee. Sy maak jou hare sommer grys in 1, 2, 3. Maar as jy mooi luister in die nag se koue wind, lag sy dalk vir al die stories wat die mense uitdink. Nou stop ek nooit meer langs die pad, tensy dit 'n skaap of 'n boereskat. Want spooke betaal nie brandstofgeld en hulle help jou nie as die band pap raak in die veld. Dis die spook van Uniondale, ry saam in die nag. Sy seker moeg vir mense wat vir haar skrik en lag. As jy haar sien, groet daar maar beleefd en bly, maar moenie verbaas wees as sy eerste by die dorp verby ry. Nou vertel ek die storie by elke braaivleisvuur van die spook wat my laat ry het teen 150 per uur. En elke keer vra iemand: "Het dit regtig gebeur?" Ek sê: "Ek weet nie, maar my chips was weg, meneer."